Welkom terug by die Groot Ontbyt. Bekende voorkomspesialis Sandra Taljaard is hier in die ateljee en saam met haar die internasionaal bekende opera-tenoor Coert Grobbelaar en ons gaan spesifiek praat oor 'n nuwe produksie, 'n verhoogproduksie genaamd Hier's my hand, sak. Ek weet nie vir hier's my hand is nie, wie's my hand? Aanhalingstekens sak. Ek ons gaan nou by hulle uitvind. Hulle doen hierdie fantastiese verhoogproduksie ten bate van Helpende Hand Pretoria en ons vind meer uit oor die teaterstuk en hoekom hulle dit doen. Goeiemôre span. Goeiemôre julle twee. Dis lekker om julle by ons te hê. Kom ons Coert, ons gaan eers by jou begin. Ons begin links. Dis reg. Links van die regering vanmôre. Ja. Nee, is reg. Vertel ons 'n bietjie waarmee is jy onlang nou besig? Waar is jy in die lewe? Man, hoeveel tyd het jy? Ek is met baie goed besig. Ons is besig met 'n hele klomp voorbereiding vir konserte wat later in die jaar gaan plaasvind. Ja. En ons is met hierdie groot produksie besig. So dis die eerste een wat nou gaan kom en daarna so riks van dinge wat in my lewe gaan gebeur, ja. Kry darm tyd om te rus tussen al hierdie besig wees. Weet jy, so wonderbaarlik tog, maar ek kan jou sê dit gaan op 'n partykeer benoude boude, maar ons kom daarin weer, hoor. Sandra, wat maak jy deesdae? Hoe hou jy jouself besig? Ek is, soos julle weet, 'n voorkomstyl en modespesialis. Daar's baie werk vir my om mense mooi te maak. So ja, en ek reis baie internasionaal. Ek kom nou net terug van Nieu-Seeland af, waar ek 5 uitverkoopte sale gehad het. Van vrouens wat graag wil mooi wees en bietjie gemotiveer wees om ook mooi te voel. So ja, dit is waarmee ek nou besig is. En daar's 'n hele rits goed wat nog lekker is wat kom. So ja, hierdie jaar wat voor is baie opwindend vir my. Ek dink hierdie is die eerste keer wat ek 'n voorkomings of 'n voorkomsspesialis ontmoet het. Dis baie interessant wat, om te hoor wat jy doen. So jy gaan na vrouens toe en jy kyk hoe hulle lyk en dat hulle beter voel eintlik maar oor hulself. Ja, die groot ding is baie keer kom die vrouens na my toe, nê? Daar gebeur iets in hulle lewe of hulle is net moeg vir hoe hulle lyk. En dan met 'n spesialis oog moet jy kyk en dan saam met daai persoon doen jy daai verandering. Ek wil tog net nooit 'n vrou moet in die spieël kyk en haarself nie herken nie. Sy moet steeds hou waarvan ons hou, want onthou ek lei haar ook maar mos in 'n rigting om mooi te lyk. Ek is in 7 lande opgelei. So wat my voordeel is dat ek kan baie lande se kan ek almal se inligting vat en dan in een pot gooi en dan werk ons met jou. Ek het 'n kantoor in 5 lande, so ek maak reg oor die wêreld, maak ons vrouens mooi. En is baie interessant dat vrouens se behoeftes in verskillende lande ook nie dieselfde nie. So dit wissel ook van land tot land. Nou hier is nou hierdie toneelstuk wat julle ten bate van Helpende Hand Pretoria doen. Dit is hier's my hand. Hoekom my wel handsak? Is dit hier's my hand of hier's my handsak? Dit is my handsak. Dit is maak los jou bolla. Ja. En bring jou handsak. Dit is bring jou handsak en maak los daai bolla. Dis wel lekker. Dis 'n motiveringsgeleentheid ja. Met ook hierdie 'n motiverende musical. Ja, daar's nie sulke goed in Suid-Afrika nie. Peer, dit is baie interessant want ek en Coert kom al 500 jaar saam wat ons werkstukke saam doen en ek sing glad nie. Ek dink julle wil hê ek moet vir julle sing nie. So maar met my motivering en sy sang daarbey skep ons 'n wonderlike geleentheid om net 'n lekker kuier geleentheid vir vroue om net 'n bietjie inligting te kry, dit saam te geniet en in hierdie geval gaan vir 'n meisie om haar studies te betaal. Dis wonderlik. So ons doen hierdie ding ook sommer net vir 'n lekker goeie doel. Hoe wonderlik is dit? Dis baie mooi. Coert, het jy geskryf van die stuk? Wie het geskryf? Het altyd saam? Nee, Sandra het geskryf en dan gooi sy vir my al die moeilike goed. Dan sê sy ek het nou 'n liedjie nodig wat hier in pas. So baie van die woorde wanneer die liedjies is nuut, die wysies is oud. Is dit? Ja, want ek moes hier en daar baie wat sy het my gister weer gegooi met so 'n Coert waar wat sy sê, hoorie, nee, ek hou nie meer van hierdie. Ek dink nie ons moet hierdie ding. Kom ons sit daar iets in, maar dit moet iets wees oor voels. Nou waar kan 'n mens nou liedere oor voels? Ja. En 'n handsak en 'n bolla. En 'n sak en 'n bolla en nee, op die ou te kom Jantier weet uit weet kom ek toe uit. En toe werk dit. So ek kry sulke goed wat na my kant toe kom. En toe was daar 'n keiseraas. Ja, dit was ook iets van ja, maar vir 'n meisie wat nou die begin van haar jare staan met die handsak. Ja, jy sien ek kry al daai moeilike dele. Kan jy nie vir ons daai keiseraasera se eerste deeltjie ingooi daarso? Keiseraasera. Ja. Nee, ek dink kom ons doen iets anders. Nou doen. Ek wag vir jou. Kom ons doen iets soos kom bring jou handsakie, maak los jou bolletjie.
Kom drink 'n bietjie wyn, geniet die samesyn. Dis tog beter. Daai tipe van beer, dan gooi ons hulle 'n kurfbal en ons sê: "Nou mevrou, as jy nou sou flou word op hierdie oomblik, Jennifer, as jy nou sou flou word en ons moet jou nou uittrek en jy lê hier, ons gaan jou lewe red. Hoe gaan jy onderklere?" Dis waar ek my donker bril op. Ja. Want dit is alles met vrou wees, ma wees, handsak, want onthou jou handsak is soos jou kan ek sê jou metgesel. Oh, dis wat ek wil vra, waar kom die handsak? Ja. Ek het vir baie jare nou in verskillende lande studeer en elke keer waar ek gekom het, moes ek ook met jou handsak werk. Jy weet, ek verstaan soos, dis 'n bykomstigheid. So jy kan nie eintlik hierdie hele prentjie skep en dan sonder 'n handsak nie. En toe besef ek hoe belangrik is 'n handsak as 'n bykomstigheid, want eintlik is hy, kan ek amper sê in Engels, dis jou companion. Jy vat hom aan die handjie en jy gaan, soos wat jy 'n geliefde sou vat. En dan hang jy hom hier oor jou skouer en dan sit hy hier op jou heup soos 'n baba. So eintlik is dit so na aan ons en jy pak jou hele lewe is hierin. So, dit is eintlik ons lewe draai om 'n handsak. En dit is eintlik die hardwerkendste item in jou klerekas. Nou sal mense sê, "Maar Sandra, is jou skoene nie die hardwerkendste item nie?" As ek, ja, maar onthou, jy wissel skoene. Jy is eintlik nie veronderstel om elke dag dieselfde skoene te dra nie. Maar baie van ons gebruik elke dag dieselfde ou handsakkie. Want ons vrouens is ons nie baie fliks om oor te pak. Weet alles. Hulle sê 38 tot 40 items is in jou handsak. So dan moet jy al daai oorpak in 'n ander handsak. En dit is waar die moeite inkom. Dan vat jy net daai selfde handsakkie. Dit is wonderlik. So, ek dink dis fantasties dat julle hierdie eerste motiverende musiekblyspel in Suid-Afrika het ten bate van 'n goeie doel. Wie sal aanklank vind? As jy nou sê, okay, mense moet nog steeds kaartjies koop en ek hoop daar's nog kaartjies mense om te kan koop. Wie moet die kaartjies koop? Wie moet kom kyk? Want ek sou sê ek's nou 'n man, maar ek het nou daarom van hierdie goed ook saam met Sandra gedoen, so ek weet al min of meer hoe lyk haar gehore. En ek kan sê van 'n jong meisie van 16 tot by 'n ouerige dame van 80, hulle almal gaan daarby baat vind. En ek meen as man geniet ek dit selfs wanneer ek nou daar sit en luister wat hulle doen. Dit is regtig, dit word op 'n komiese manier gedoen, maar die boodskappe is baie definitief en baie diep. En ek nog nooit 'n vrou sonder 'n glimlag daar sien uitstap nie en die skouers sommer weer terug en elkeen voel sommer weet. Ja, hulle voel sommer, Jesusie, weet jy wat? Ek het ook iets in my. Want sy maak daai iets in hulle wakker. Baie kom in en kan sê ja, ek weet die lewe druk en ek is nie so mooi nie, ek is bietjie dik, ek is dik, ek is daar. Want natuurlik alles hier bo sit, né? Ja. En dan kom hulle agter, "Haai, weet jy wat? Ek kan lyk soos wat ek lyk. Ek is nog absoluut prima," soos die Italianers sê. So ja, ek sê enige iemand, jy hoef ook nie van opera te hou nie, hoor, ek gaan nie opera sing nie, so jy is veilig en jy is welkom, daar gaan nie sulke dinge wees nie, hoor. So dis, ja. Dis die 16de September by die Afriforum Theater te sien. Dit is korrek, ja. Mense kan kaartjies koop daarvoor, daar is ook kaartjies vir 'n geleentheid waar jy kan aansit en eet ook tydens die konsert. Ja. En tydens die hele motiveringsgesprek. Baie dankie vir julle moeite en dankie dat julle hier is. Gesien uit na die 16de sterkte en hoop alles gaan fantasties. Baie dankie en ek wil net dankie sê vir Mariana Kriel wat al hierdie goed bymekaar gesit het en dat sy het in ons geglo. Ons het dit aan haar gebied en sy het gesê kom ons gaan met dit. So ek wil dankie sê aan Mariana en dankie aan julle twee. Met die ondersteuning van Helpende Hand en Bate van 'n baie goeie doel. Absoluut. Baie dankie. En sterkte vir die show. Dankie. Baie dankie. Arrivederci, groot ontbyt. Ja. Daar word groot ontbyt. Roma word groot ontbyt. Bravo. Ja. As ons terugkom na die breek, gesels ons verder, ons praat spesifiek ook oor julle terugvoer op sosiale media, maar jy's gewaar vir tensie.